Almal het 'n storie. En my storie is per ongeluk vasgevang in 'n lied wat ek geskryf het. En ek sê vir hom, dit klink nou simpel, maar ek wil jou lied so vat, want dit is alles wat ek wil sê. Sien, maar die woorde gaan, ek was al 'n held, maar ek was op al 'n mond. Ek was al verkwaal, maar ek het terugbeklei. Dit is sulke woorde, en hierdie wat ek geleend het, die platform wat ons as woordenaars het om die voor te kan sit, al wat ons het om met julle te deel, is hierdie hart van ons. Want sien, in ons hart lê ons, soos ek gesê, karakter. Dit is waar ons lirieke lê. Dit is waar ons emosies lê. Dit is waar dit wat ek jou mee wil verkoop. Die driedimensionele facet van musiek, die feit dat het nie net mooi op jou oor moet wees, maar dat het met jou hart en jou siel sal praat. En dit is die een ding wat ons allemaal verstaan. Dit is die taal van ons hart. Ek dink een mens is wat jy sê en wat jy dink. En as daar iets in jou is wat wil musiek maak en dig, dan dink ek, dan moet jy uiting gee daaraan, want jy gee van jouself. Eintlik beroof jy mense om jou, as jy nie gee wie jy is nie. En vir my is om met woorde in Afrikaans en met musiek besig te wees, nie 'n taak nie. Dit is iets wat as ek het nie doen nie, dan sal ek nie lewe nie. Dit is in my, dit moet uit. Afrikaans is een van die tale waarin ek my hart kan uitbeeld. Dit is waarin ek my hart kan uitdruk. En ek denk om te skep in Afrikaans is een van die grootste voorregte wat ons het. So ek is bevoorreg om 'n woordenaar genoem te word, want dit is die taal van my hart. Afrikaans is die taal van my hart, want ek kan myself daarin uitdruk. En ek denk dit is hoofsaaklik maar as gevolg van die feit dat dit is die taal waarin ek die eerlikste kan wees. Ek kan nie in 'n ander taal eerlik wees soos ek lees in Afrikaans, en ek kan 'n story vertel soos ek kan vertel in Afrikaans. Maar ek dink die rede waarom Afrikaans taal van my hart is, is as gevolg van die feit dat ek eerlik kan wees binne in Afrikaans. Waarom is ek so liever Afrikaans? Omdat dit 'n speel is vir my eie taal. De eerste keer dat ek Afrikaans gehoor had, was met die song van Heelbrouw van Johannes Kerkorrel. En dit was alsof ik my eie taal sien in 'n speel. Met een andere woordenskat en een andere gevoel. En dit is een andere taal. Maar toen heb ik geweten, als ik hier die taal ga onderzoeken. En dat is eigenlijk die liefde voor die taal. Ga ik mijn eigen taal rijker kan maken. Dit is mijn liefde voor Afrikaans. Ik denk, ik skip meer in Afrikaans. Want weet je, die taal waar ik groot geworden het. Het enige iets wat ik schrijf is iets wat ik gezegd heb of voor mij gezegd is. En het woord obviously gesê in Afrikaans, het is, ja, dat is maar die makkelijke ding. En het Afrikaans is ook die taal van die Bijbel, en as het goed genoeg is vir God, is het goed genoeg vir my. Ek dink dis die eerste plek waar jy begin skep is in jou taal. Ek dink nog voor jy enige ander vorm van uiting kan gee aan enige kunstvorm, is taal die eerste. Dit is wat jy leer om, as jy klein is, om in te communikeer. Dit is waar jy, dit wat jy nodig het om te oorleef vandaan kry. En ek dink, dit is vir my, in my opinie, die top plek om te soek vir ware kuns, vir dit wat regtig in jou hart is. Maar soos een van die ouens ook vanavond gesê het, is soms lê dit in dit wat nie met die woorde gesê word nie. En ek dink hierdie musikante is allemaal by uitstek woordenaars. Hulle is ouens wat skryfkuns beoefen, maar ook ouens wat musikaal ongelooflik is. En vele gelyke, as ek nou maar die Engelse woord layers mag gebruik, gelyktydig aanwend om mense se harte aan te raak. Wat 'n voorreg om saam met hulle te kan werk. Word die taal van my hart. En dan pluk ek soms gebroken en verdien. Dit is die taal van my hart. Ek heb my spiegelbeeld zien vallen, lag soms in stukken op de grond. Heb mezelf leren kennen, was soms een held en was soms een hond. Afrikaans.com, jouw tuiste voor alles over Afrikaans.